Gee my 'n vlakte ruim en wyd. Gee my die veld se oneindigheid en die lekker geur wat die lug daar dra. Gee my rooi beeste en gee my Suid-Afrika. By Boshoff Ons Maras bly kwaliteit die antwoord. Ons glo 2021 se bulle sal jou kudde se behoeftes stormloop. Kering van bulle van baie streng plaas, sodat net die beste bulle uiteindelik te koop aangebied word. Ons fokus op vleiseienskappe en veral speenkalfproduksie. Daar word klem gelê op goeie vet, verspreiding, balans, breedte en kapasiteit. 8 bulle wat aangebied word, dra die Puna geen. Ons bied op Woensdag 25 Augustus 2021 om 11:00 35 pond Mara bulle en 100 vroulike diere om van te kies en te keur. Jou aankope by ons veiling moet jou oor die jare heen nog waarde terugbring in die sak. Dit is vir ons 'n groot voorreg om ons mede-teelers as rentmeesters te dien. Ons sien uit om u te verwelkom op die plaas Brakfontein tussen Delmas en Leandra.